Kom ons word stil. U mag klim op die berg van die Here en wie mag staan in sy heilige plek. Hy wat rein van hande en suiwer van hart is. Amen. Gemeente van die Here, ek groet julle vanoggend in die naam van die drie-enige God, Vader, Seun en Heilige Gees. Amen. Ons gaan vanoggend saam lees uit Johannes 3, daarvan vers 22. Die opskrif hier is Johannes, die doper getuig van Jesus. Maar kom ons bid saam eers. O God van hoop, in hierdie tyd smag ons na u vrede. Ons is nog vasgevang in 'n pandemie. Here, dit lyk nie van ons of die getalle afkom hier in die Vrystaat en die Noord-Kaap nie. Mense raak siek, Here, ook in ons gemeente. Soveel mense siek en daarom bid ons tot u, dat u ook u kinders sal bewaar, ons land sal bewaar. Here, ons bid vir die inentingsprogram wat sukkel om spoed te kry. Mense is huiwerig om hulle te laat inent, Here. Tog weet ons dat dit op die lange duur ons almal beskerm. Ons hospitale en ons mediese professies beskerm. Here, ons bid om u genade vir ons. Dankie dat ons u naam mag aanroep vanoggend as die God van ons lewe, die Vader wat ons gekies het om aan u te behoort, die Seun wat gekom het om ons te verlos, die Gees wat in ons woon. Here, wil u vanoggend ook vir ons almal hier in die kerk en hulle wat na die diens by die diens inskakel aanraak. Wil u woord gebruik in ons lewens, Here, om vir ons te help om soos Jesus te word. Daarom, Here, kom gryp ons harte en gedagtes nou. Neem dit gevange dat ons kan fokus op u en die woord. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Ons lees Johannes 3 vers 22. Hierna het Jesus en sy disippels na die platteland van Judea toe gegaan. Hulle het 'n rukkie daar gebly en mense gedoop. Johannes was ook besig om te doop en by Enon, naby Salem waar daar baie water was. Die mense het na hom toe gekom en is deur hom gedoop. Johannes was nog nie in die tronk nie. Daartoe tussen Johannes se volgelinge en 'n Jood 'n woordewisseling
ontstaan oor die reiniging. Hulle het na Johannes toe gekom en vir hom gesê, Rabbi, hy wat oorkant die Jordaan by u was, van wie u getuig het, weet jy, hy loop ook en almal gaan na hom toe. Johannes het hulle geantwoord, niemand besit enige bevoegdheid om iets te doen as dit nie uit die hemel aan hom gegee is. Julle is self getuies dat ek gesê het, ek is nie die Christus, ek is maar net voor hom uitgestuur. Die bruidegom is die een aan wie die bruid behoort. Maar die vriend van die bruidegom staan en luister of hy kom en is baie bly wanneer hy die stem van die bruidegom hoor. Daarom is ek nou met blydskap vervul. Hy moet meer word en ek minder. Hy wat van bo af kom is bo almal. Hy wat van die aarde is hoort by die aarde en praat die taal van die aarde. Hy wat uit die hemel kom is bo almal. Wat hy gesien en gehoor het, dit getuig hy. Tog aanvaar niemand sy getuienis nie, wie sy getuienis aanvaar het daardeur bevestig dat God geloofwaardig is. God het hom immers gestuur en hy spreek die woorde van God, want God gee hom sy gees sonder enige beperking. Die Vader het die Seun lief en het alles in sy hand gegee. Wie in die Seun glo, het die ewige lewe. Wie egter aan die Seun ongehoorsaam is, sal die lewe nie sien nie, maar die straf van God bly op hom. Dis die woord van die Here aan ons volgend. Ek lees weer vers 30, waar Johannes die Doper sê, hy moet meer word en ek minder. Volgende praat oor die vraag, is jy groot of is jy klein? As jy nou dan oor jou lewe, ek praat nou van jou geestelike lewe, wat is die grootste ding waarvoor jy droom? Grootste ding wat met jou as kind van God kan gebeur? Ek kan maar vir julle van 'n paar van my drome vertel. Ek het 'n mede-predikant in die ring gehad, in my vorige ring, wat gesê het, die Here het vir hom gesê, hy sal nooit voor 'n leë kerk preek nie. So hy sal nie hom aangemeld het vanoggend vir 'n erediens nie. Want hy het homself gesien as 'n soort Billy Graham, en wat julle ken van Billy Graham? Gehoor van Billy Graham? In my jong dae was hy hierdie ongelooflike evangelieprediker daar in Amerika, en dan het hy sulke saamtrekke gehou wat daar letterlik duisende mense in die arena gesit het. 10.000 mense. Deel van sy preek was altyd 'n altaarkol aan die einde, en dan het die mense gestroom vorentoe om hulle lewe vir die Here te gee. En ek meen, dis nogal 'n droom om te hê, dat jy so kan wees. Soos 'n Billy Graham. Of dat jy die Bybel op die punte van jou vingers ken, sodat jy maklik vir mense uit die woord uit kan help en leiding gee en troos. Ek onthou toe ek student was daar een van die senior tokkolokke in die koshuis wat naweke in die berge op is, en dan het hy die hele naweek daar gebly en gebid en vas en so, en ek het altyd gewens, ek kan soos Callie wees, hierdie wonderlike geestelike reus, na wie mense kan opsien. Maar weet julle, dit is die grootste ding wat van jou gesê kan word. Hoe groot jy in die geloof is. Die grootste ding wat van jou gesê kan word, is hoe klein jy is.
Ons moet klein word. Ons het altyd as kinders gesing, lees jou Bybels, bid elke dag as jy steeds wil groei, nee, as jy sal groei, het ons altyd gebid, en ek weet nie of dit regtig deel van die liedjie is, maar ek weet ook dat daar nog 'n stukkie is verwaarloos jou Bybel, en jy sal krimp. Wat as jy jou geestelike lewe verwaarloos, dan krimp jy in jou geloof. Dis nie waarvan ek praat nie. Ek praat daarvan dat jy moet krimp in jouself, sodat die Here groter kan word in jou. Johannes die Doper sê, hy moet meer word, en ek minder. Voor God kan jy net regtig groot wees, as jy leeg word van jouself. Sodat daar ruimte in jou lewe kan kom vir die Here Jesus. En hy in jou groot kan word. Dis wat Johannes hier van praat. Grootste ding wat 'n skepsel op hierdie aarde kan doen, is om geheel en al op God gerig te wees, dat hy groot is, nie jy. Maar dit is nie maklik nie. Julle sal weet, as jy mens maar deur die Bybel blaai, dan sien ons so mense daarmee gesukkel. Het vat nou maar vir Adam en Eva. Wat was hulle sonde daar in die tuin van Eden? Hulle wou soos God wees. Dit was hulle sonde. Dan eet hulle die appel, want die duivel het vir hulle wys gemaak, as hulle daai appel eet, sal hulle soos God wees deur alles te ken, en daarvoor gryp hulle aan. Hulle wil groot wees. Eie baas. Hulle wou nie klein wees nie, maar soos God wees. Of dan kan Jesus se disippels, julle, dis vir my een van die aangrypendste, of sal ek maar sê, tragiesste momente in die evangelies is Jesus is op pad na Golgotha toe. En hy sê vir hulle, hy gaan sterf. Wat doen die disippels? Hulle, weet jy wat die Afrikaans is, die jockey for position, hulle is besig om onder mekaar te redeneer, wie is die belangrikste van hulle. Jakobus en Johannes gaan na Jesus toe en sê, maar hulle wil eendag in sy koninkryk aan sy linker en regterhand sit. Hulle wil die belangrikste mense in die koninkryk wees. Dis hoe die disippels was. Dit is hoe ons is, nee. Ons wil graag vernaam wees, raak gesien word. En dan antwoord die Here en hy sê, die belangrikste onder hulle moet soos die geringstes wees. Ek mag gaan kyk daar in Lukas 22 vers 26. Dit is nie maklik om min te word, klein te word. Het gaan in ons grein in, want dan kan jy nie met die kollig steel nie. Die shine vang, soos mense soms sê. Van die lig moet nie op jou val nie. Hulle vertel van die evangelisasie naweek, waar 'n klomp welbekende predikers genooi is om te kom preek, en die betrokke dominee moes ook gaan preek. En hy sit daar en hy luister na die ou wat voor hom moes preek. En dit was 'n ongelooflike preek. Die man het die gehoor in sy palms gehad. En toe hulle uitloop na die
hoe sê een van die mense wat daar was vir sy vrou, wat 'n man, en die ou loop na sy kamer toe, hy splinters, en hy sê, hoe kan hy na die ou nou ook nog probeer om iets te doen? Hy worstel met die Here oor sy preek en oor wat hy moet doen. En toe dit nou sy beurt is, het hy maar sy preek gelewer soos hy dit nou maar doen en soos die Here hom gelei het. En toe die mense uitstap, toe sê dieselfde ou weer vir sy vrou, wat God. Die lig moet nie op jou val nie. Die lig moet op God val. Dit is wat Johannes die Doper ook sê, as die mense sê, hoor jy Johannes, jy moet nou net mooi bietjie kyk, hierdie ou wat deur jou gedoop is, hy het ook nou gaan staan en doop, en al die mense gaan na hom toe. Dan sê Johannes, maar dit is presies wat moet gebeur. Ek is nie die bruidegom nie, ek is nie die belangrike persoon nie, ek is maar die vriend van die bruidegom, kom ons sê maar die seremoniemeester by die bruilof. Die een aan die wie die bruid behoort, is die bruidegom. Hy moet meer word. Nie ek nie. Hy. Geestelike groei beteken om te krimp. Te krimp aan jou eie ek. Aan jou eie self. Jou eie wil. Jou selfliefde. Ek minder. Sodat hy meer kan wees. Meer in my denke. Meer in my lewe. Meer in my optrede. Meer in my woorde. Meer in my oordele. Meer in my besluite. Meer in my huwelik, meer in my werk. Ek minder, sodat daar plek kan wees vir hom in my lewe. Hy meer, sodat hy al meer en meer kan regeer in my lewe en deur my lewe. Sodat ek hom al meer kan raak sien. As ek rondom my kyk, en dat ander mense die Here in my lewe al meer kan sien. Daar te kom moet jy daagliks sterf aan jouself. Moet jy jou trotse hart buig en oopstel, dat God kan oorneem, dat Christus jou denke kan beheer, dat jy beheer kan wees van die Heilige Gees. Dis wat die Here Jesus gedoen het, nie? Ons lees daar in Filippense 2. Waarskynlik die hele Filippense 2 lees, ek lees net vers 5 tot 7, maar daar skryf Paulus, dieselfde gesindheid moet in julle wees, wat daar ook in Christus Jesus was. Hy wat in die gestalte van God was, het sy bestaan op God gelyke wyse nie beskou as iets waarin hy ons vasklem nie, maar hy het homself verneder deur die gestalte van 'n slaaf aan te neem en aan mense gelyk te word. Die woord wat daar gebruik word, die Griekse woord wat ons nou vertaal en nou met verneder vertaal, is ontledig, leeggemaak. Hy het hom leeggemaak van homself. Sy hemelse heerlikheid gelos, afgelê, homself ontledig, sodat hy diensbaar kan wees. En
die opdrag wat die Vader vir hom gegee het. Dis die gesindheid, sê Paulus, wat in ons ook moet wees. En daarom sien ons vir Jesus by die laaste keer wat hy saam met die disippels geëet het, terwyl hulle stry oor wie die belangrikste is in die koninkryk. Wat doen hy? Hy staan op van die tafel, bind 'n handdoek op sy bolyf, op sy lyf, vat 'n waskom en begin die disippels se voete was. Hulle was almal te belangrik. Maar Jesus doen dit. Paulus skryf later in Romeine 12, kragtens genade wat aan my gegee is, sê ek vir elkeen van julle, moenie van jouself meer dink as wat jy behoort te dink nie, lê jou liewer daarop toe om beskeie te wees, in ooreenstemming met die maat van geloof wat God aan elkeen toebedeel het. Beskeie. Daarom moet ons nou met onsself worstel. Wat in jou binnekamer moet gebeur, wat jy dageliks moet oefen, hierdie aflê van jouself en beskeie te wees. Jesus het gesê in Matteus 16, as iemand agter my wil aankom, wat moet hy doen? Hy moet homself verloon, sy kruis opneem, en hom volg. Julle, ek het altyd gedink toe ek nog jong was, dis eintlik maar 'n raw deal om Christen te wees, want jy kan nie al die verkeerde goed aanvang wat die ander doen. Jy kan nie, ja, kom ons noem maar nie daar voorbeelde begin noem nie, maar ek het myself 'n bietjie bejammer dat ek nou uitgemis het op daai goed. Hoe praat Johannes die Doper daaroor? Johannes die Doper sê, die bruidegom is die een aan wie die bruid behoort, maar die vriend van die bruidegom staan en luister of hy kom. En is baie bly wanneer is die stem van die bruidegom hoor. Daarom is ek nou ook met blydskap vervul. Ja, dit is nie dis iets om oor te treur, dat jy jouself moet verloon, en die Here moet oorvat in jou lewe. Dis 'n saak vir blydskap, want daar is geen vreugde groter in hierdie lewe as dit dat jy weet, my lewe is in God se hand, en deur my lewe word God verheerlik. As jy na worstel, en ek kan nog maar vir julle sê, dit is iets wat nooit ophou nie. Net as jy dink jy daar aangekom en dan denk jy, ja, nou is ek daar. Dan het jy nou alweer gedink, nou is ek daar aangekom. As jy na 'n worsteling met jouself uiteindelik daartoe kom om Christus meer te laat word in jou lewe en jy kleiner word, ontdek jy die vreugde dat ek nie meer leef nie, maar Christus in my. As jy begin ontdek dat God jou juis gebruik, omdat jy nie so wonderlik is, maar hy so wonderlik is. As jy hom toelaat om jou lewe te beheer, so was dit met Johannes die Doper. Daar sien ons vir Jesus in Getsemane bid, nogtans nie soos ek wil nie,
Dis klein. Dis klein. So kom ons werk hierdie week met die vraag, is ek klein? Of is ek groot? Ek klein, ek minder, sodat Jesus groot kan wees. Amen. Kom ons bid. Here, ons sukkel. Want hierdie woord is so teen ons grein. Net as ons vorder op die pad van heiligmaking, net as ons in die naam iets begin reg doen, Here, dan begin ons daaroor in ons skik voel. Leer ons, Here, om soos Johannes die Doper te sê, dat U meer sal word en ons minder. Dat hierdie gemeente nie sal draai om individue nie, wat hulle sin wil hê, wat die gitaar wil slaan. Here, maar dat ons as gemeente sal fokus op U. Here, dat dit die lese van Petersburg sal wees. U meer, ons minder. Amen. Ontvang nou die seën van die Here en wees klein, sodat God groot kan wees. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God, ons Vader, die gemeenskap van die Heilige Gees, ons voorspraak bly